Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf in ons toekomshoop. En hierdie week is ons by les 9 en ons kyk na teenstrydige skrifgedeeltes vir 19 tot 25 November. Ons geheteksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 5 vers 39 en dit lees soos volg: Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het en dit is die wat van my getuig. Johannes 5 vers 39. Ek lees weer. Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig. Johannes 5 vers 39. Kom ons opemaak met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om hierdie lesie saam te bespreek. En ons wil bid, Here, asseblief dat U ons sal lei in U woord dat ons sal verstaan wat U vir ons wil vertel ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai goeiemôre, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Ons is by Maandag vir 21 November en ons opskrif is vandag saam met my in die paradys. En ons gaan kyk na die dief op die kruis. Jesus was gekruisig gewees tussen twee kriminele en um, ons lees dit in Lukas 23. En ons gaan lees vanaf vers 39 en dit lees soos volg. En een van die kwaadoeners wat opgehang is het hom gesmaak en gesê as U die Christus is verlos U self en ons. Maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê vrees jy ook God nie terwyl jy in dieselfde oordeel is ons tog regverdiglik want ons ontvang die verdiende loon vir ons dade maar hy het niks verkeerds gedoen nie en hy sê vir Jesus dink aan my Here wanneer u in u koninkryk kom. En Jesus antwoord hom: "Voorwaarik sê ek vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Nou hier wil dit voorkom dat Jesus vir hom sê: "Ek sê jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees." En hierdie word dan gebruik as bewys om te sê: "Sien jy daar, daardie dag toe daai man gesterf het, en Jesus gesterf het, was hy saam met Jesus in die paradys. Om so, dit anders woorde wanneer jy doodgaan, gaan jou siel of jou gees gaan dan nou hemel toe sodat jy by die Here kan wees. Ehm um, nou ons moet in gedagte hou dat die Bybel oorspronklik toe hy geskryf is, was nie geskryf gewees in hoofstukke en verse, hoofletters met kommas en punte en uitroeptekens en vraagtekens nie. Hierdie is later hier van die 1200s af is dit naderhand bygesit om dit meer verstaanbaar vir ons te maak. En dit wil voorkom dat daar moontlik miskien 'n fout ingekom het met waar hierdie komma gesit is. Kom ons kyk gou hierson. En Jesus antwoord en sê vir hom: "Vir waar? Ek sê vir jou komma. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Nou voordat ons na die komma kyk Kom ons kyk gou na hierdie woord die paradys. Die woord paradys word 3 keer in die Nuwe Testament gevind. Hier en dan ook in 2 Korintiërs 12 vers 14 en Openbaring 2 vers 7. Nou 2 Korintiërs 12 vers 14 lees ons van hierdie woord paradys. Dis waar Paulus skryf van waar hy in 'n gesig, hy weet nie of dit liggaamlik was of of dit 'n gesig was nie, waar hy 'n gesig gehad het van die hemel. Hy sê dat hy weggeruk is in die paradys en onuitspreeklike woorde gehoor het wat 'n mens nie mag uitspreek nie. So hierdie is die een keer wat die woord paradys verskyn. Die volgende keer wat die woord paradys verskyn, is Openbaring 2 vers 7 wat sê: Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê: Aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die boom van die lewe wat binne in die paradys van God is. So nou het ons iets geleer van die paradys dis die paraduis van God en daar's iets binne in die paraduis wat in die paraduis is is die boom van die lewe. En ons lees van die boom van die lewe in Openbaring 22 en dit sê en hy het my getoon 'n suiwer rivier is nou Openbaring 22 vanaf vers 1 en dit my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam en in die middel van die straat in weerskante van die rivier was die boom van die lewe wat 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. So hier sien ons waar die boom van die lewe is. Ons gesien op ware 2:7 dat die boom van die lewe is in die paradys van God. Nou kom ons kyk wat sê vers 3 van Openbaring 22. En daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie en die troon van God en van die Lam sal daarin wees en sy diensknegte sal hom dien. Nou ons sien hierso dat hierdie boom as jy nou verder gaan lees, dit sê hierso vers uh, 1 en hy het my getoon 'n suiwere rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam. En dan groei die boom van die lewe aan weerskante van van hierdie rivier van die e uh, uh, water van die lewe. So wat is die gevolgtrekking wat ons kan maak? Dat in die paradys is waar die Vader is. Dis waar God se troon is. So die paradys is waar die boom van die lewe is, waar die troon van God is, waar God is, waar die Vader is. Nou kom ons kyk gou-gou na Johannes 20 vers 17. Hier gaan ons sien waar Maria na die graf toe kom. En Maria sien Jesus se graf is leeg en daar's iemand wat vooraan staan. Sy kan nie sien deur daaroor wie dit is nie. Sy dink sy het hynier en sy sê, ehm um, 'n uh, die uh, uh, die persoon vra vrou, vrou wat soek jy en sy sê sy dink uh, sy, denk, sy, hier, sy, sy, sy het haar nie gesê as u sy liggaam weggevat en sê asseblief vir waar is ek sal hom gaan haal en uh, dit was toe al die pad Jesus gewees en Jesus sê toe waarnaos is net hy dit kan sê hy sê vir Maria en sy herken sy stem en sy spring natuurlik op en sy wil hom omhels maar Jesus sê vir iets interessant hierso in Johannes 20 vers 17 en Jesus sê vir haar raak my nie aan nie want ek het nog nie opgevaar na my vader nie maar gaan na my broeders en sê vir hulle ek vaar op na my vader en julle vader en op en my God en julle God nou die punt hierso is hierdie is Sondag Jesus het Vrydag op die kruis gesterf Vrydag het Jesus vir daardie dief kon sy's gesê ek sê jou vandag gaan jy saam in die paradys wees ons het gesien die paradys is waar die boom van die lewe is waar die rivier van die lewe is waar die troon van God is waar die vader is En hierso op Sondag, die 3de dag daarna, sê Jesus vir Maria, ek het nog nie opgevaar na my Vader nie. Ek was nog nie daar gewees nie. Nou, hoe verstaan 'n mens dan dat Jesus vir hierdie man gesê het, ek sê jou vandag sal jy saam in die paradys wees? Ons onthou ons het begin en ons het gesê dat 'n uh, komma's is nie gebruik in die oorspronklike geskrifte nie. So wanneer ons dan na hierdie gedeelte kyk, Lucas 23 vers 43 waar Jesus sê en Jesus antwoord hom virwaarig sê vir jou vandag sal jy saam in die paradys wees. As ons as hierdie komma net gaan skuif na na vandag toe. Dan gaan dit lees virwaarig sê vir jou vandag jy sal saam met my in die paradys wees. Natuurlik sal jy en jy sal sal omgedraai word omdat die komma dan verander is. Maar dit maak niks aan die oorspronklike geskrifte nie. Ek sê vir jou vandag Jy sal saam met my in die paradys wees. En ons weet natuurlik dat toe Jesus op die kruis gehang het en hy gesterf het, hulle niks sy bene gebreek nie. Hulle het wel die ander se bene gebreek. Hoekom het hulle nie Jesus se bene gebreek nie? Want Jesus was reeds dood gewees. Hulle het hulle bene gebreek as hulle nie omdat hy nog geleef het want hulle moes hulle van die van die kruise afhaal sodat hulle op die Sabbat op die kruis is nie en as die bene gebreek word keer dit dat hulle dan sal weggloop tot hulle daar sal bly lê tot dit hulle sterf en daar is geskiedenis wat sê dat baie van hierdie mense wat gekruisig is 2 3 4 5 dae na die tyd nog gelewe is oor gras dan hulle self laat die elemente met hulle afreken en hulle so dan sterf van dors en van uitputting en van bloed ensoフォords So die kans dat daai dief gesterf het op daai dag want dit was net voor sonsondergang en onthou die dag eindig wanneer die son sak. So die kans dat hy nog gelewe het daai agter hy gesterf het daai dag is baie klein. Die kans dat hy nog gelewe het, dis ek ons die benige breek is tot na die sonsondergang tot die volgende dag wat dan nou die sewende dag was, nie Vrydag was nie, is baie baie groot. So hy het nie moontlik baie moontlik nie gesterf nie maar net die skeuw van die komma verduidelik hierdie gedeelte vir ons baie baie mooi dat hy nie daai dag saam met die Here in die paradys was nie want Jesus sê vir Maria die derde dag dan nou ek was nog nie by my vader gewees nie. En ons moet sien die paradys is waar die Vader is. Nou ons vraag aan die einde van die dag is 'n bietjie iets van 'n ander gedagte. Dit sê lees jy verhaal van die berouvolle dief in Lukas 23:39 tot 43 wat ons nou gelees het wat ten spyte van sy sonde, ten spyte van die feit dat hy niks gehaat het om God aan te bid nie, deur Christus die belofte van die ewige lewe ontvang het. Hoe kragtig word die groot waarheid van redding deur geloof alleen nie hier geopenbaar nie? Of watter maniere is ons net soos die dief? Of watter maniere verskil ons van hom? So ons lees hierso in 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 die Bybel waar dit vir ons ook sê ons word nie gered deur ons werk nie maar deur genade. Ons genade daarmee dis ons naamie afsluit. Pragtige gedeelte. Um ons weet dat ons werke kan ons nie red nie. Um dit is slegs die genade van die Here en daar op die kruis was die Here hom genadig gewees want hy het in Jesus geglo. So ons word gered deur genade omdat ons glo in die seun van God. Nou, toe hy tot bekering kom, het hy nie kans gehad om reg te maak vir die Here of vir die Here te leef nie. Daai was sy laaste tyd gewees, sy laaste paar dae gewees wat hy sou geleef het. En hy kon aan die Here niks gebied het nie. Hy het in die kruis gehang. Maar nog steeds het God hom die belofte gegee van ewige lewe. God was hom genadig geweest en dieselfde met ons. Daar's niks wat ons kan doen vir ons verlossing nie. Ditsie s'ons moet niks doen uit dankbaarheid nie. Ons God nie moet gehoorsaam en dien uit dankbaarheid nie. Ek um, I meen die feit dat jy God gaan dien uit liefde, uit dankbaarheid, dat jy God gehoorsaam gewees is, jy's bewys dat jy gered is. Maar ek dink jy bewys dat hierdie ou gered is is die feit dat hy gesê het hy hang hierso. Hy word gestraf onskuldiglik. En hy moes besef het soos die lammetjie wat geen deel het in die sonde van die persoon nie, soos hierdie die lam van God onskuldig aan die sonde van die wêreld. So deur geloof deur genade van die Here. Hierdie pragtige gedeelte wil ek mee afsluit wat Paulus vir ons skryf hierso in Efesiërs 2 vers 8 9 10 wat sê: "Want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit jouself nie. Dis die gawe van God. Nie deur werke nie sodat niemand mag groom nie, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke van God voorberei sodat ons daarin kan wandel. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir u woord wat so baie mooi duidelik vir ons is, Heer, waar ons kan sien dat daar as ons kyk na die res van die Bybel, nog mooi verduideliking is vir daai woorde, Heer Jesus, wat u vir daai uh dief op die kruis gesê het dat hy het om daai dag belowe dat hy saam met u in die paradys sal wees. Here, u sê elders ook dat U ons gaan opwek in die laaste dag. Die onsse Vader in Johannes 14 vers 1, 2 en 3 het U beloof gesê in die huis van die Vader is daar baie wonings. As nie so was, sou U dit vir ons gesê het. U het gegaan om vir ons 'n plek te berei. En Here, wanneer U gegaan om vir ons 'n plek berei het, gaan U weer kom en U sal ons na U toe neem sodat ons kan wees waar ek waar U is. En dit sluit hierdie dief in. Hy gaan saam met U, saam met ons in die paradys wees en ons loof en ons dankie Here vir daardie belofte en daai versekeringe in Jesus se naam. Amen. Dan sê baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Los julle kommentaar asseblief hieronder in die kommentaar gedeelte. Ek is selfs met ons deel julle gedagtes. Ons hoor graag van u. Tot volgende keer. God se rykeseën.